Moenie die woordeerediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk hier na die lewe van Salomo wat wysheid neergeskryf het vir ons in die boek Spreuke. En vandag sin is hoe iets uit sy eie lewe uit, of laat ek sê, uit sy familie uit. Kom ek sê Spreuke 21:3. Daar staan, die Here hou meer daarvan, dat iemand reg doen en regverdig optree, as dat hy offers vir hom bring. Nou, jy vraag my, wat bedoel ek uit sy familie of uit sy geskiedenis uit? As jy so paar oupas teruggaan en dekades teruggaan, dan sal jy onthou sy pa was Dawid geweest, maar Dawid het oorgevat by Saul en Saul het 'n fout gemaak. Saul het eendag het hy offers vir die Here gebring in plaas daarvan laat hy die koning met die banvloek getref het. En toe sê hy, maar ek wil vir die Here offers bring. En toe sê die profeet Samuel vir hom, die Here wil net hê jy moet gehoorsaam wees. Dit help nie, jy bring na die tyd offers om te please and to explain nie. Wees net gehoorsaam. En dis waar hierdie woorde van Salomo vandaan kom. Om iets te sê van, ek het geleer, kom ons probeer eerder net luister en gehoorsaam wees. As wat jy na die tyd kom en sê, omdat ek foute gemaak het, gaan ek nou dit doen en ek gaan dit doen en ek gaan dit doen. Sê net nee, wees eerder net opreg en eerlik. As jy fout gemaak het, bely dit, sê jy is jammer daaroor, maar moenie probeer God se arm draai deur offers nie. Dis waar hierdie skrif kom. Ek dink iets van leer uit jou familie uit. Leer uit jou geskiedenis uit. Leer uit ander se foute uit. Leer in die lewe. Dis wat Salomo ons wys. Leer uit die lewe uit. Hy het iets geleer. God hou eerder van gehoorsaamheid as offers. Kom ons bid saam dat ons sal leer. Here, as ons na die geskiedenis en na mense kyk en gesinne kyk en vriende kyk, dan kan ons uit almal se lewe uit leer. So het Salomo geleer uit koning Saul se lewe uit en uit sy pa Dawid se lewe uit leer hy. Here, u soek gehoorsaamheid. En as ek net luister en nou hoef ek nie na die tyd klomp goed te probeer doen om op te maak nie. Here, help ons om te leer en te luister en te doen wat u van ons vra. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.